julle, ek is Corneille Brits, ek is die parkbestuurder by ons Pretoria Park en ek het vandag 'n paar vriendinne hierso en vriend by ons. Hulle het bietjie kom acrobranch. So, wat is julle name? Ek's Megan, Kristal, Zandri, Cleo, Annika, Simonai, Willem, Laura, Caitlin. En het julle dit geniet vandag hier by ons? Ja. Yes. Baie lekker. Baie. Wat 'n baan het julle gedoen? Die blou en die groen. Okay, wat se een van die twee was die lekkerste? Ek dink die blou was die maklikste. Definitief die blou. Okay, lekkerste en dan was die maklikste? Groen. Nie een van die twee nie. Nee. Blou was lekker. Wat se obstacle het julle die meeste geniet? Ek het nogals van een gehou wat jy zipline en dan moet jy die net klim op. Tarzan swing. Tarzan Okay. swing. Ja. Een van die groen. Okay, maar wat se Een obstacle? daarso waar jy moet van die een plekkie na die ander toe swem. Oor die Tarzan swing. So meestal is maar die Tarzan Ja. swing. Tunnel. Okay, My sien was jy die tunnel. die tonnel? Ja, jy het so lekker daardeur gekruip, ek het gesien. Okay, sê gou vir my, hoe het julle hier uitgekom? Hoekom is julle hier? Ek verjaar wel later. Whatever. Okay. En ek het maar net vir 'n soos 'n aktiwiteit gesoek wat almal soos kan kommunikeer en soos mekaar help en kan doen. Dis lekker. Alright, so julle almal is daarom geniet. Geniet, ja, en dit geniet. Okay. Hoogtepunt. Gaan julle weer kom? Definitief. Ja, die rooie gaan. Is dit? Rooie wag vir ons. Alright, nee maar dankie julle. Dankie dat julle hier wag was. nie, En zipline dankie vir alles. Ons sien julle weer. Dankie. Okay, cool. Alright.